Hartlike goeienaand aan elkeen. Ons is bly dat ons kan vanaand weer by mekaar kom. Eerste uitsending vir die nuwe jaar en ons hoop ons kan net voortbou daarop. Maar ja, voordat ons begin, kom ons sluit die oë. Liewe Heer, ons is dankbaar vir die goedheid, die liefde en die gawe en dat U ons gebring het van 'n ou jaar en 'n nuwe jaar in. Waar ons net weer eens besef hoe goed U was dat U ons gespaar het tot hierso. Mag ons terugkyk en aan U die eer en lof bring, maar mag ons ook nou vorentoe kyk en vra dat U ons sal seën in die jaar, in alles wat ons doen, al ons werk, maar ook ons groot werk by die kerk en by U huis. Wees nou met ons terwyl ons 'n kort gedagte deel. Amen. Die krag wat aantrek. Die teksvers van vanaand wil ek hê julle moet vir my blaai na Johannes 12 vers 32. In Johannes 12 vers 32 lees as volg, dit sê: "En ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek." Wie van u is bekend met 'n huismagneet? Ek weet nie Of ek dink dit is die regte woord, daai huismagneet. Nou, 'n huismagneet is gewoonlik daai groot ronde yster wat jy by skrootwerwe kry. Daar waar karre en alles opgevrommel word en alles. En hierdie groot magneet het 'n lang arm wat hom draai en dan gaan sit hy op die kar neer en dan skuif hy hierdie kar rond of in sekere fabrieke en daai areas sit hulle daai magneet so tussen die skrootwerf eisters en hy kan 'n hele klomp eisters rondskuif. Maar wat 'n wonderlike ding is van hierdie uitvinding is dat jy kan hierdie huismagneet se kragte stel. Jy kan hom stel van 90 kg en dan kan hy gaan tot 6 ton. Ek dink al vandag kan dit selfs dalk 'n bietjie hoër gaan. Maar wat wonderlik is van die magneet is dit het 'n plek gekom waar mense nie meer goed soos groot eisters en swaar goed oor rond te skuif nie en hulle self te beseer nie en dit het die werk net soveel meer vinniger gemaak waar jy met die hand of met 'n masjien net een eister op 'n slag kon optel, nou kan jy klomp bondels of 'n kar in 3 skuif op 'n slag. En dis wonderlik om te sien hoe hierdie magneet werk en wat se uitvindsel dit is. Maar om terug te kom by die teksvers sê, en ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. Maar wat is die aantrekkingskrag of die punt wat hy hiervan praat? En ek dink die antwoord lê altyd in die bekende vers van Johannes 3 vers 16 en 17. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. U sien, wanneer ons sê ons het iemand lief, dan hoop ons hulle glo dit of dit word gesê, dit word gehoop, dit word geglo. Jy is nog nie 100% seker nie. Maar wanneer jy liefde in aksie sien, wanneer jy sien iemand loop daai laaste myl vir die liefde vir jou as 'n vriend, miskien is dit 'n vrou, 'n man, dan begin liefde 'n ander prentjie te skep. Wanneer ons kyk wat Jesus vir my en vir u gedoen het, wanneer ons kyk na daai laaste tree wat hy geloop het om vir ons te red van die sonde, wanneer ons deur daai hele prentjie gaan en ek sê altyd vir mense gaan lees daai laaste paar hoofstukke waar Jesus van die veroordeling in die tuin van Getsemane loop en deur alles gaan tot waar hy verhoog word op die kruis en tot sterwe kom vir my en vir jou. En ewe skielik is daar 'n aantrekking, daar's 'n verandering in my en in jou. Want ons staan verstom, ons kan nie glo wat het hier gebeur nie. U sien, daai aantrekkingskrag word groter wanneer ons blaai na Romeine 5 vers 8 toe. En Romeine 5 vers 8 sê die volgende, hy sê,
maar God bewys sy liefde tot ons, daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. U sien, ek dink die kruis het nie net ons verstomming aangegryp en ons aantrekking van wat het hier gebeur en is dit die bewys van liefde nie, maar ek dink selfs Satan en sy engele het verstom gestaan. Verstom gestaan wat God toegelaat het, wat deur sy seun Jesus Christus gedoen is. Dit alles staan hulle verstom oor. Wanneer ons die Bybel lees, wanneer ons die studie doen van wat God in sy liefde vir die mensdom gedoen het, elke keer staan ek by myself verstom en ek sê, Here, hoe is dit moontlik? Ek verstaan nie hierdie liefde nie, maar toch, wanneer ons hierdie prent bekyk, dan trek iets ons nader aan God. Openbaring 3 vers 20 spreek die volgende. Kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en dit vir my oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou. En hy met my. Ek en hy het vandag 'n keuse. Gaan ons die deur oopmaak of gaan ons die deur toemaak? U sien, as ons die deur nie wil oopmaak nie en ons wil die deur toehou, dan sê ons, ons is tevrede om in hierdie wêreld te bly. Ons is tevrede om te sê, Here, ek het u nie nodig nie. Ons is tevrede in geen hoop, geen liefde, geen genade, net hartseer en trane. En ek dink die ergste vir my van die hele ding is, het eintlik geen toekoms nie, behalwe nou nie. En dit is so kort duur. Maar jy sien, wanneer ons die deur oopmaak, wanneer ons die deur oopmaak na Jesus toe, dan kom die Here en hy vat met daai groot magneet van liefde ons en hy ruk ons uit die sonde, uit die skrootwerk van sonde uit na hom toe. Hy ruk ons uit die skrootwerk van hoopeloosheid, van hartseer, van tranendale. Hy bring ons na 'n plek waar ons 'n belofte het, ek en u 'n belofte het vir 'n toekoms. Nie net die toekoms nie, maar die toekoms vir ewigheid. Mag jy weer vanaand, terwyl jy hierdie dinge bepeins oor Jesus se loop, oor Jesus se dood in die kruis, mag jy weer vra, God, trek my met u liefde en u genade. Ek kan dit sien hoe u dit bewys het, maar trek my hier uit. Trek my nader aan u. Ruk my uit die klauwe van sonde uit. Dit is my gebed vir u vanavond. Kom ons bid saam. Liewe Heer, ons is dankbaar vir u liefde en u genade. En ons staan weer eens verstom vanavond, Here, wanneer ons net 'n blik op die prentjie gee van hoe God sy seun gestuur het, hoe deur Jesus hy vir ons sondes gesterf het, terwyl hy geen sonde gedoen het nie. Terwyl hy die sonde las gedra het. En ons staan elke oomblik verstom wanneer ons die storie lees. Wanneer ons dit studeer. Maar Here, dankie dat u klop aan die deur. Dankie dat ons die deur kan oopmaak. Dat ons kan vra dat u ons soos 'n groot krag kan aantrek en soos daai magneet ons uit die sonde uitruk. Tot 'n hoop, tot 'n toekoms, tot 'n ewigheid. Wees nou vandag met ons. Wees met ons in hierdie Sabbatsure. En ons vra dit nie omdat ons het verdien, maar Here, alleenlikheid genade, tot ons mekaar weer sien. Amen. Mag u 'n wonderlike aand beleef en rustig wees. Mag u verhoudinge sterk bou met God, tot ons mekaar weer sien. Totsiens.